Welkom terug bij Paparazzi. Als jij raakt zo nou en dan fluit om je vrouw te roepen, moet niet denken dat het snaaks is, want zelfs ons kunstenaars doen dit. En ons het vastgelopen in Bok van Blerk en zijn meisie Hanna. Zij is natuurlijk een baie bekende actrice en doen ook baie goeie welzijnswerk. So, hier is ons bietjie achter die skerms. Kom eens gaan kijken wat het gebeurt met zijn arm, en hier is die rechte story. Bok, vertel my jou eerste, wat het jy met jou arm gedoen? Ek het al baie stories gehoor wat ek met my arm gedoen het, maar hier is die rechte story nie. Ek het gegaan vir operasie in my skouwer. Ek het so een paar keer my skouwer gedislokeit, soos hulle sê, oor die laaste 5 jaar, klomp ouwe beserings en so, en elke keer net bietjie meer en makkeliker uitgekom. En ek moes maar gegaan het vir die operasie en om die ding, om al die ligamente weer vast te maak, so skouweroperasie, al die ligamente en die weefsel weer vast, nou, want ek het 5 weke met die sling om stil hou, die goed weer terug vastgroei en hopelijk spring hy daar nie meer uit nie. Was dit 'n bar fight of 'n sportbesering? Ek wens al was een lekker story achter het, soos 'n bar fight of iets, nie, maar ongelukkig geweest. Ek en hy het met mekaar gefight in 'n bar. Ja, jy sien. Ja. Exclusive op Paparazzi het jy gehoor, hulle domestic. Wys vir jou vinger wat ek gebreek het. Fantastisch, maar jy het goed, ek meen op die verhoog het jy nie jou, het jy nou sling aangehaad nie, hoe was dit? Ja, ek het laas week het ek my sling aangehaad, maar ek het hierdie week besluit om die sling te drop. Ek sê sling nie op die verhoog nie, maar is fijn, my skouder is nie seer of so nie, ek moet hom net stil hou. So, as die dokter hierdie program sien, dan is ek in die moeilikheid volgende week as ek by hom kom. Maar, heel oké, hy is nie meer seer en so nie, en ek moet hom daar een bietjie beweeg, dat die beweeglikheid terugkom en so. So ja, heel oké, het was die eerste vertoning, nou vrijdag was bietjie weird, en ek nie geweet wat om my arm te doen nie, jy weet, so, voel soos half, soos 'n extra lim wat jy bygekry het, die arm, wat kom hier voorbij, dan sien ek is my hand. Ek blij dis jou hand. Hanna, sê van jy lyk altyd so ongelooflik mooi, wat is jou geheim? Ek. Ja, hy is my stylist. Ja, hy is my stylist. Soms kom hy my haar of my teaser te bietjie. Dit is onder een skuilnaam hoor, Herman. Herman van Salon Herman. Herman klits my haare. Herman kies my uitrustingsvak. Jy is baie gelukkig om vir Herman. Ek moet ook by Herman gaan aanklop, denk ek. Sê vir my, en het jy Herman se make-up gedoen vanavond? O, nee. Nee, ek het nie, maar ek moet sê, hy lyk baie fraai, nê? Baie fraai met die make-up. Ja, ek is nie een vir make-up nie. Moet nie die skry nie. Ek is nie eindelijk een vir make-up nie, maar met die film moet ons maar so'n beetje poeier aan sit. Ek sê vir altyd so min as moontlik, jy weet man. Anders is dit Hermina. Ja. Hoorie, so ek het nou nog sien, jy het so'n oulike vlijkie wat jy van Hanna mee roep. Sal jy dit vir ons demonstreer? Ja, roep my soos 'n hond. Ja, vlijf ons op ons my. En dan reageer jy.